Wie is van jouw jaren spelers? Of de Kwek, Mapu, Kondrank, Nankies en Kosana. Oké. En hoe kom jy van hulle? Wat is jou ginsteling ding van elkeen van hulle? Hardloop en pas. Hoe is dit vir jou wanneer jy Ellis Park toe gaan? Lekker. Is dit beter vir jou om die games daar te kyk? As om... Beter. Wat wil jy graag doen as jy groot? Ref. Hoekom wil jy ref word? Want ek denk is lekker. Denk jy morgen se wedstryd is moeilik weer? Baie moeilik is die Crusaders. As jy 'n boodskap vir hulle kan gee, wat sou jy vir hulle sê? Takkos is 'n beest. Baie drie druk. Pas mooi, dis al.